Die misleiding in die Christendom deel 14.2. Die voorwaarde van die beloofde land. Weer eens het ons gesien in video 14.1 van die misleiding reeks dat die Katolieke Kerk die profesie vervul het van Daniël 11 vers 28 tot 38 om die gelowiges wat vasgehou het aan die ewige verbond naamlik die besnydinges te dood. Daniël 7 en 11 se profesie was nie net oor die makabeeërs nie, maar kan duidelik gesien word met die Romeinse vervolging 70 jaar na Messia. By religioustallerrins.org kry ek die volgende: In the year 70 uh, after Messiah, the Roman army destroyed Jerusalem, killed over 1 million Jews, took about 100,000 into slavery and captivity and scattered many from Palestine to other locations in the Roman Empire. En so het hulle 'n vader sy heiligdom, dit wil sê die tempel vernietig, soos Daniel 11:31 geprofeteer het. En in Daniel 11:30 sien ons dat hulle opgetree het teen die wat die heilige verbond nagekom het. Ons het gesien dat Lukas 1:72 vir ons verklaar dat die heilige verbond, die verbond is wat met Abraham gesluit was, dit wil sê dit is die besnydenis. En in en 1 Makabeërs 1:14 tot 15 sien ons dat hy van die besnydenis praat as die apartgestelde verbond. En apartgestel beteken heilig. Dis sê Daniël 11 dat die vyand teen die heilige verbond gaan wees en die vervolg wat dit nagekom het, het die Romeine dit gedoen. Ons lees verder by religioustolerans.org die volgende. In the year 135, that is 135 years after Messiah, serious Roman persecution of the Jews began. They were forbidden a pantain of death from practicing circumcision, reading the Torah, eating unleavened bread at Passover, etc. Dit wil sê hulle was gedood gewees as hulle die besnydenis toegepas het, die wet gelees het of pass gehou het en net soos Daniel geprofeteer het. Daniel 11:33 En die verstandigheid onder die volk sal baie tot insig bring, maar hulle sal struikel deur swaard en vlam, deur gevangenskap en berowing daarlank. So kom die profesie ook in vervulling dat hulle die wat die heilige verbond verag het en verlaat het, dat hulle met vleiery afval ge maak het. Daniel 11:32 En die wat goddeloos handel teen die verbond sal hy met vleiery afvallig maak maar die volk wat hulle elken sal vashou en optreem hoe word ons vandag afvallig gemaak met vlei taal ons lees in Jesaja 30 vers 9 want dit is 'n weerstrewige volk leenagtige kinders kinders wat die wet van Jawe nie wil hoor nie wat aan die siene sê sien nie en dan die profete profeteer vir ons nie wat reg is nie Spreek vlei taal vir ons. Profeteer bedriegery, wyk af van die weg. Buig af van die pad. Laat die heilige van Israel voor ons aangesig verdwyn. Ons verkies valse leraars oor ons en ons soek vlei taal. As ons nou hoor dat die doop in die plek is van die besnydenis, dan is ons mense nou so bly, want sjo, hoe kan ek my seentjie van 8 dae besny? So verkies ons die vleiery van water spinkel op die kindertjies se so koppies in plaas van die besnydenis van die vlees. En so word die volk afvallig van die ewige verbond, naamlik die heilige verbond. So wat was die belofte van die ewige verbond? Ons lees in Genesis 17 vers 6. En ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak en ek sal jou tot nasies maak en konings sal uit jou voorkom. Dit wil sê Abraham se geslag sal vrugbaar wees en hulle sal vermeerder. Genesis 17 vers 8. En ek sal aan jou en jou nageslag na jou die land van jou vreemdelingskap gee. Die, let wel, die hele land Kanaan as ewige besitting. En ek sal vir hulle 'n el wees. Let wel, die hele land Kanaan as ewige erfdeel. Genesis 17 vers 14. En wat manlik is en wat die voorheid het, wat nie aan die vlees van die voorheid besny is nie, disel moet uit sy volksgenote uitgeroei word hy het my verbond verbreek wie wat die verbond verag moet uitgeroei word in Lukas 1:71 lees ons ook die volgende redding van ons vyande en uit die hand van almal wat vir ons haat het ons redding van ons vyande en word ons uit hulle hand gered Word ons buitengewoon vermeerder of verminder ons getalle daagliks omdat ons uitgemoor word? Wat sê Genesis 17 vers 14? Wat word van die wat die heilige verbond verag het? Dis maar presies dieselfde as die vloeke van Deuteronomium 28 wat oor ons kom weens afvalligheid van die wet van Vader, naamlik Deuteronomium 28 vers 63. En soos Jawe oor julle bly was om aan julle goed te doen en julle te vermenigvuldig, so sal Jawe oor julle bly wees om julle tot niet te maak en julle te verdelg en julle sal uitgeruk word uit die land waarin jy gaan om dit in besit te neem. Die volk is reeds uit Israel uitgeruk en ons word vandag uit Suid-Afrika uitgeruk en so word ons verdelg. Erken ons volk Die heilige verbond, naamlik die besnydenis vandag. Wie, nee, dit moet vervul. Want dit is wat my pastoor vir my leer. En ons word verdwelg en so word ons daagliks verminder. Want ons luister na ons baalprofete se vlei taal en ons verwerp Vader se wet in totaliteit. Verder in Genesis 17:18 sien ons dat die volk die hele land Kanaan as ewige besitting sal verkry. Is daai belofte vervul tydens Jerosjia se tyd? Nee, dit is nie. Ons sien in Josjia 16:10 dat die Kanaaniete nie heeltemal verdrywe was nie en onder Ifraim bly woon het tot vandag toe. Steeds is daar 'n nasie naamlik die Kanaaniete wat onder die volk bly om die volk te tigdag as hulle afwyk van Vader se beveelings. Dit wil sê hulle was nie heeltemal verdrywe nie. Dit sê hulle nie die hele land Kanaan as 'n besitting gekry nie. Eens in Sagaria 14 vers 21 sal daar geen nie meer een Kanaanit in die huis van Israel meer wees nie. Dan is Genesis 17 vers 18 se profesie vervul. Soos hier ons dit ook in Rigters 3 dat daar ander nasies ook oorgebly het toe hulle die land oorgevat het. Rigters 3 vers 1. En dit is die nasies wat Jawe laat oorbly het om Israel Almal wat al die oornoo van Kanaan nie geken het nie deur hulle op die proef te stel net dat die geslagte van die kinders van Israel dit kan weet om hulle te leer oorlog voer ten minste die wat daar vroeër nie van geweet het nie vyf vorste van die Filistyne en al die Kanaaniete en die Sidoniërs en Jebiete wat in die gebergte Libanon gewoon het Fannyberg, Baal, Hermon af tot by die ingang na Hamat. Hulle was dan daar om deur hulle Israel op die proef te stel om te weet of hulle na die gebooie van Jahwe wat hy hulle vaders deur Moses beveel het, sou luister. So het die kinders van Israel dan onder die Kanaaniete, Jehute en Amoriete en Peresiete en Jebuite en Jebusiete gewoon. En so bly ons steeds onder die ander nasies vandag. En die nasies verdelg ons vandag omdat ons van Vader se wet afvallig geword het. Ons ou broers daar in Europa was redelik vry van die ander volke, maar vandag met die krisis van die vlugtelinge begin hulle ook nou deur te loop. Vader het die land Israel aan Abraham se nageslag beloof. Hy het die ander nasies daar laat verdryf omdat hulle goddeloos was. Die volk moes die ander nasies met geweld verdryf en hulle met die brandvloeg getref het. Die volke soek die land terug en nou word Vader se volk beskou as die oppressor. Met Salmos se tyd het die land gerus van die hulle vyande, want Vader het hulle vyande weggeneem, want hulle het in Vader se weeg gewandel. Maar sodra hulle afgewyk het, het Vader die nasies wakker gemaak teen Israel. Steeds word ons nie wakker vandag en ons keer ook nie terug na Vader se wie nie. Want ons hang mos ander volke om ons se leengode aan en sê Vader se wet is vervul. Ons is mos nou vry van die wet. En so word ons weer uit ons eie land uitgeruk. En dit is wat ook nou in Europa gebeur met hierdie vlugtelinge. Abraham was 'n vreemdeling in 'n vreemde land. Dis het 'n vader 'n volk nie hulle eie grondgebied gehad nie. En dit is wat Vader toe aan Abraham beloof het. Maar die Kanaaniete moes verdryf geword het van hulle land sodat Israel hulle beloofde land kon kry. Dis was die vyand ontneem van sy grondgebied. En Satan is nie tevrede daarmee nie. En dit is altyd 'n geveg deur die Palestynë om die grondgebied van Israel oor te vat. Soos ons ons land verloor het in 1948 en die ANC hul oorwinning gevier het, is hulle steeds nie gelukkig met wat hulle verower het nie en beskou dat hulle nog nie hul vryheid gekry het nie as die land Israel nog nie in die hand van die Filistyne is nie kyk wat sê Mandela self we know too well that our freedom is incomplete without the freedom of the Palestinians en hier kan ons sien hoe Israel redelik weer beheer oor sy grondgebied gekry het van die Filistyne maar dit's 'n groot probleem vir die ander volke en mense van Palestina kom oral om om steen te kry teen Israel Die byna het ek gesien by 'n konferensie in Sandton die jaar met klomp Filistyne wat hulle stalletjies promoveer om steun te kry by die mense vir Palestina. So is daar groot billboards om Suid-Afrika om ook steene te wen van die meerderheid van die inwoners van Suid-Afrika om saam met die Filistyne te staan. Dit laat my dink aan die vervulling van die profesie. Openbaring 20 vers 8. En hy sal uitgaan om die nasies te verlei wat in die vier hoeke van die aarde is, die Gog en die Magog, om hulle te versamel vir die oorlog, en hulle getal is soos die sand van die see. En hulle het opgekom oor die breedte van die aarde en die laar van die heiliges en die geliefde stad omsingel. En vuur het van el uit die hemel neergedaal en hulle verslind. Soos Mandela opstaan teen Israel en sê hulle het nie eie vryheid as die Filistyne nie oor Israel regeer nie. So sal sy navolgers en ander volke saam hulle staan om hul vryheid oor Israel af te dwing. Maar soos ons sien in Openbaring sal die nasies uitgedelg word en hier beskryf Jawe hoe hulle uitgedelg gaan word. Sagaria 14 vers 12. En dit sal die plaag wees waarmee Jahwe al die volke sal tref wat opgetrek het om teen Jerusalem te veg. Hy sal hulle vlees laat wegteer terwyl hulle nog op hulle voete staan en hulle oë sal wegteer in hulle holtes en hulle tong wegteer in hulle mond. En in die dag sal 'n groot verwarring van Jahwe onder hulle kom sodat die een die hand van die ander sal gryp en die hand van die een hom sal verref teenoor die hand van die ander. Maar eers moet ons terugkeer na Vader se ewige verbond en sy beveelings gehoorsaam en dan sal hy ons versamel. So Deuteronomium 30 vers 1 tot 10 vir ons sê. En let op vers 10. As ons dit doen, sal Jawe onder ons woon. Maar dit is die voorwaarde. Deuteronomium 30 vers 10. As jy na die stem van Jawe jou El luister om sy gebooie en sy insettings te hou wat in letwel hierdie wetboek geskrywe is as jy jou tot Jawe jou El bekeer met jou hele hart en met jou hele siel want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel is vir jou nie te swaar nie en is nie ver nie letwel hierdie wetboek dit is nie 'n nuwe testamentiese wetboek wat sal kom nie. Hierdie Ou Testamentiese wetboek is steeds vandag geldig. En ja, die wet van Vader is nie te swaar soos jou vrymesselaar profete vir jou vertel nie. En so bevestig Jesua Deuteronomium 30 vers 11 ook in Matteus 11 vers 30. Is dit toevallig 30 vers 11 en 11 vers 30? Dis dieselfde nommers. Die voorwaarde om die beloofde land as 'n ewige erfdeel te besit is in Genesis 17:7 tot 14 aangeteken. As jy nie besny is nie, het jy nie 'n paspoort om in die land in te gaan nie. En soos in Joshua 5 sien ons dat die volk voordat hulle in die beloofde land moes ingaan het, moes Joshua hulle besny het. Vandag is ons gestrooi in die agterhoeke van die aarde. Ons woon saam met die onbesnedene heidene. En soos Jubileum 15 sê, het ons ons liggame soos die heidene behandel. En ons val saam die seuns van die vernietiging en so sal ons uit die land uitgedelg word want ons het die heilige verbond verwerp. Ons gaan in deel 14.3 kyk na die groot struikelblokke in die skrif naamlik Paulus se briewe wat blyk dat hy teen die besnydenis is. Indien u enige van die video's in hierdie reeks gemis het, gaan na Facebook of YouTube en soek onder Postbox Ministries. Oor dit ook nog baie ander leerlinge op SoundCloud, soek ook gerus onder Postbox Ministries. Geseënde dag.